Hallo en baie welkom by die Sondag Belewenis. Ons hoop vandag gaan vir julle vreeslik inspirerend wees en regtig net spesiaal. Ek kan nie wag om julle elkeen weer persoonlik te sien nie. Ek wil so graag julle lockdown stories hoor. Bietjie hoor wat met julle gebeur die afgelope paar maande. Met my het daar iets baie cools gebeur. Ek sal dit graag met julle nou wil deel, my lockdown story. Ek het so 4 weke terug het Jeremy Robus van Lighthouse Academy my genader. En hy het my gevra of sal ek belangstel om die skoolhoof te word van Lighthouse Academy, en dit was my 'n groot verrassing. En toe hy met vra, het daar iets snaaks in my gebeur. Ek het opgewonde geraak. Ek het weer gevoel, hier kom 'n geleentheid om saam met 'n span onderwysers deur hulle te lei, 'n impak te maak en 'n verskil te maak in kinders se lewens en koninkrykswerk te doen. En myself te tyd 'n konflik in my, want ek is so opgewonde oor wat by Vira Nova aan die gang is en wat hier gebeur in die groepe en alles waarmee ek hier besig is. So ek het nie lekker geweet wat om te doen nie. Ek gebid daaroor en ek het met Gerard gesels. En Gerard, my en Gerard se gesprek was so positief, so ondersteunend vir koninkrykswerk, vir 'n geleentheid wat nou gekom het en wat ons iets kan doen. En ons het dieselfde storie na die ouderlinge toe gevat. Die ouderlinge was preeslik ondersteunend en positief saam met my oor die geleentheid. En Johan van die kerk het hierdie vers gegee uit Johannes uit vers 16, sê julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te gaan dra en dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy julle dit kan gee. En het was net so bevestiging vir dit en dat ons dit gaan doen. En ek is opgewonde en ek wil vra dat julle saam met my ook sal bid vir dit en wat hier gaan gebeur. Ek gaan nie weg uit Vira Nova nie, ek bly nog steeds in Vira Nova. Ek is baie lief vir die gemeente. Ek glo God het 'n groot roeping op elkeen van ons in hierdie gemeente om 'n verskil te maak, 'n koninkryksverskil, daar waar ons leef en werk elke dag. So ek gaan nou vir ons ook 'n kers aansteek vir hierdie byeenkoms. Die kers is 'n simbool van God wat lig is, soos wat die kers lig is. Raak ons ook bewus van God se teenwoordigheid ook nou hier so saam met ons. So ek nooi jou aan om daar by jou huis ook nou jou kers aan te steek. En dan gaan ek vir ons 'n gebed doen. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir ons saam wees hier vanoggend. Here, dankie dat ons kan weet dat U is saam met ons hier teenwoordig. U is elke dag daar waar ons leef en werk, is U saam met ons. En ons wil vra, Vader, gebruik asseblief hierdie geleentheid nou waar ons nou so saam is en kom inspireer ons en lei ons, kom verander ons, Here, om meer soos U te wees en U te volg elke dag daar waar ons is. In U naam bid ons dit. Amen. Een nag niet te lang gelede het ek net gedoen wat ek wou. Wanneer iets vir my lekker gevoel het, so ek het doen sonder om te berou. Maar ek is deur sy bloed vergewe, sy lig het kom skyn op my lewe. So ek sing, ek en my huis al die Here dien. Ek en my huis al die Here dien. Door die dag dat ons vir Jesus op die wolke sien, in my huis op die niks terug staan. Ek in my huis sal ons nooit kan skaam vir die goeie nuus wat altyd sal vooruit gaan. Oh, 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 oh. 180 grade moes ek draai van die ou mens in my, na lewe en liefde in oorvloed, na ons Vader se lig koninkry. Ons hemelse Vader vergewe, steek jou hand op en kies nou die lewe. En sing saam, ek en my huis al die Here dien. Ek en my huis al die Here dien. Door die dag dat ons vir Jesus op sien. Ek in my huis sal vir niks terug staan. Ek in my huis sal ons nooit kan skaam vir die goeie nuus wat altyd sal vooruit gaan. Al kom die storms en die donker dae, sal ons bly klou aan die ewige
rots een van Dawid. En sing som ek en my huis al die Here dien. Ek en my huis al die Here dien. Tot die dag dat ons vir Jesus op die volke sien. Vriende, goeie dag. Dis vir my 'n voorreg om hierdie oomblikke met jou te kan deel. En ja, dit bly vir my half 'n gevoel van onwerklik. As ons praat oor, gaan ons gemeente by mekaar kom, wanneer gaan ons weer by mekaar kom, hoe gaan dit lyk as ons by mekaar kom, dit bly vir my onwerklik voel, ek het nooit gedink ek sal deel wees van sulke gesprekke nie. Dit aan die een kant, en dan aan die ander kant, die wonderlike nuus wat Gawie nou vanoggend deel, die geleentheid wat daar vir hom oopgegaan het, groot geleentheid, en dan bring dit my op 'n plek, en ek wil graag iets van dit met jou deel. Die week voor die lockdown afgekondig is, maandag 16 maart, het ons 'n ouderling vergadering. En onder andere gesels ons by hierdie vergadering oor opvoeding, onderwys, die geweldige uitdagings. Meeste van ons skole doen hulle uiterste bes, maar die behoefte is net so groot. En ons vra vir mekaar, hoe kan ons 'n verskil maak? Is daar iets wat ons kan doen? Miskien kan ons selfs in vennootskap met 'n ander skool 'n skool begin, want ons het fasiliteite. En die skool waaroor ons gesels oor 'n vennootskap is die skool waar Gawie nou skoolhoof gaan wees. Waar dit my bring is, ek weet nie wat die toekoms gaan wees nie. Ek weet nie hoe lyk Vida Nova se bediening oor 'n jaar van nou af nie. Maar wat ek weet, is ons is deel van iets groter. God is aan die werk. Hierdie epidemie kom nie van hom af nie, dis my oortuiging. Maar God is nie afwesig nou nie. Hy is aan die werk, hy is besig om iets te doen, en ek het regtig gevoel, ek wil vandag vir jou sê, jy is deel van iets groter in hierdie wêreld. Jesus Christus is die Here. Jou lewe is onlosmaaklik verbind aan hom en sy koninkryk. Jy is deel van iets groter, en ja, daar's baie onsekerhede, en ek besef, kerk en byeenkomste is miskien klein in vergelyking met die onsekerhede waarmee jy nou te doen het. Finansies en jou loopbaan, jou toekoms, jou werk, miskien selfs jou lewe. 'N klomp onsekerhede, maar ten spyte van dit wil ek vir jou sê, hou moed, jy is deel van iets groter. En ek het gevoel, ek wil vir jou sê, dankie. Dankie dat jy glo, nog steeds, ten spyte van al die onsekerhede. Dankie dat jy nog steeds die Here vra om jou te help. Dankie dat jy bly by beginsels en waardes, soos ons verlede week oor gesels het. Dankie dat jy selfs in hierdie tyd vir die Here vra, wat is die oortuigings, die waardes, die beginsels wat U nou in my wil inbou? Dankie dat jy dit doen. Vir my sê dit net een ding, God is aan die werk. Filippense 2 skryf Paulus, dis God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk. Die feit dat jy glo, die feit dat jy aanhou, God is aan die werk en jy is deel van iets groter. En ek wil jou daarmee bemoedig. Dis die reeks waarmee ons besig is, ons is van volmoedse mense en ons kyk hoe ons geloof ons juis in hierdie tyd help om met moed te lewe, want in onseker tye is moed 'n moed. En miskien help dit om te dink dat daar was al onsekerder tye in die geskiedenis van die wêreld. Ek bedoel, as jy nou 20 is in 2020, is dit baie anders as wat as jy so 20 wees in 1920. As jy 20 was in 1920, was jy baie gelukkig, want jy het die Eerste Wêreldoorlog oorleef, waar daar 20 miljoen mense dood is. Jy het die Spaanse griep oorleef, waar 1/3 van die wêreldse bevolking siek geword het, 500 miljoen mense, en 50 miljoen mense is dood. As jy 20 was in 1920, was jy baie gelukkig. En dan, voordat jy 40 word, sou jy die Groot Depressie deurgaan, die 1930s, en jy sou die begin van die Tweede Wêreldoorlog gesien het, voor jy 40 was. So 2020 is 'n bietjie beter. Dit maak dit nie minder onseker nie. Ek wil net sê, miskien is daar 'n bietjie perspektief baie keer nodig as ons dink oor hierdie onseker tye waarin ons lewe.
maar het is onzeker en het is moeilijk. En ik wil graag vandaag afskop die story met jou te deel. Ik het gedink om het te vertellen, maar laat die persoon eerder sy eie story vertel, Casey Crawford, in een baie onzeker tijd, in 2007-2008, die groot economische crisis, begin hij iets als gevolg van zekere beginsels wat hij gehad het. En ek nooi jou uit om gauw naar die story te luister. Now, the U.S. economy is 2 times the size of the next closest economy in the world. And at the epicenter of that economy, it was the U.S. mortgage market. And it is no exaggeration to say, I know we have friends all over the world watching this right now, but it's no exaggeration to say that the U.S. mortgage market caused the Great Recession of 2007-2008 that hit the world and really brought down world economies. And we sat right at the epicenter of that. And actually, more particularly, I'm in a city in America called Charlotte, North Carolina. And Charlotte is known as the first city built on banking. So we had two of the biggest banks in the biggest economy in the world sitting in our little city. We had Bank of America and Wachovia. And at that time, Wachovia shuttered and fell, went all the way down. Bank of America came down to less than a dollar. And the great investor, Warren Buffett, I remember seeing him come out on CNBC, and he sent shivers through my spine because he had always been this pillar of strength and optimism about the U.S. economy. And at that point in time, he came out and said, things are so bad, our nation is on the brink. Our nation is on the brink. And he always has some good, oh, just hang on, it'll be great for America long term or something. And he said, our nation is on the brink. And I'll never forget that. That was just a poignant memory to me. And so, you know, as a leader, John had taught us, what do you do in times of adversity? What do you do in times of adversity? And we are always looking to add value to people's lives. And in deep, deep times of adversity, then and now, there's probably more opportunity. It's more apparent in how you can add value to people's lives. They're screaming for it. And the value that was needed at that time, in 2007, 2008, was for a financial services company, particularly a mortgage company in the U.S., to step up and tell a new story in mortgages. We had lost trust as an industry fundamentally with not only the United States, but the world. And I believe that the federal government was still going to hold high the value of individual homeownership, and that people were really hungry to have their money entrusted to an organization that they also trusted, that they believed in. And so I've been taught and poured into by John for so many years, and said, well, if we're going to do a company, let's base one on the ideals and values that we want to love and value people. We want to love and value people. And so we said, we exist. I said, you know, you're supposed to come up with a mission statement, right? And there was two of us, so we had to have a mission statement. I said, we're going to exist to love and value people. So, well, how do you do that? I said, well, we're going to do it by leading a movement of change in our industry, in the financial services industry in the United States, in corporate cultures more broadly, because we didn't want to just be about us. Whatever we did, we wanted to be big enough to export, and then communities around the world. And so I love Simon Sinek. I know you had him on last week, and I love that he wrote The Infinite Game. I wish he had written it a decade ago, so I would have had it as a little bit more of an instruction manual. But we already had kind of a sense of that there was this existential opportunity that was bigger than we were, because we saw the depth and the pain and the hurt was so much bigger than we were and so much bigger than our community. And the world was hungry for a new story. And that all sounds good and fine, but there were two of us. And so we had this monster vision to be a movement of change in our industry and corporate cultures and communities around the world. And then there were two of us. And you know, how do you start? I mean, I love some of those questions I saw you all answer last week, because even with the biggest of visions of it, with a deep desire to transform corporate cultures, I mean, that's a pretty big one, right? And then transform communities around the world. That's an even larger one. Where do you start? And then you do the next right thing. You love and value and transform the relationships you're in. You love and value and bring value to those around you. And so we began just that. We started to architect a company in every way, shape, and form that we could imagine, and say, hey, if we were going to wake up and work for our dream organization, what would it look like? And we just started to try to build movement with that in mind, thinking about a healthy, vibrant community that we always wanted to be a part of. And we wanted to value who we were professionally and who we were personally. And so I said, man, if we just have professional success, if we blow personal lives up in the meantime, we're a failure. We're a complete failure. And so I said, it's imperative, and it's a non-negotiable that we're going to pour into our people to have personal and professional success. And over the last 12 years, it's been an incredible journey. We'll close about, I don't know, one out of every 40 home purchases in the U.S. this year. We have about 4,000 team members around the U.S. We're a $1 billion
organization will fund, I don't know, about $30 billion in mortgages this year. And man, we've had the privilege of building affordable housing projects, of building multiple schools now, inner city charter schools, of planting hope centers all over Central and South America, many of them with you all, of getting to meet, you know, the greatest leader instructor in the world, and partnering with your organization to live out that final part of our mission of be a movement of change in communities around the world. And I mean, I'm a person of faith. Our company's anchored in a lot of faith, and there's just the line of scripture that God can do exceedingly much more than we can hope or imagine, according to His power and purpose at work in us. And I think that would be just our testimony and stories, that we have been overwhelmed to see how powerful it is to step into broken, hurting places in the world with a vision of hope, with a vision of hope. And that's never more true again today. We find ourselves in a time of crisis in our nation and around the world. And I think people are still hungry for that same hope. Ongelooflike storie, né, dat iemand met beginsels en waardes iets raak sien in 'n samelewing waar al die ander maatskappye so gestel is op hulle eie oorlewing, dat hulle nie sien dat mense het nog steeds behoefte om huise te koop nie. Hierdie mense uit hulle waardes, uit hulle oortuigings, sien behoefte raak en die res is geskiedenis. Vriende, dit bevestig net weer vir my dat in onseker tye is dit een van die maniere wat Jesus ons help. Hy gee vir ons beginsels en waardes wat jou kan help om in onseker tye met moed te lewe. Ons het verlede week hier oor gesels. Partykeer is moed net om te sê, ek sal môre weer probeer. En as môre kom en jy het beginsels en waardes, help dit jou om daai dag met moed aan te pak. Nog iets wat Jesus vir ons gee, as deel van die oortuigings wat van hom afkom, is 'n sin van identiteit. Ek het 'n rol om te speel. En vandag wil ek graag met jou hier oor gesels. Ons identiteit. En ek het vir Marie gevra om vir ons die skrifgedeelte uit Timoteus uit te lees. Nou, baie van julle ken vir Marie, sy was deel van ons personeel. Ek weet nie of julle weet nie, maar hulle wou al die einde van verlede jaar geëmigreer het, planne begin maak, COVID het alles in die wiele gery, en in hierdie laaste maand het hulle dit reg gekry, hulle is in Wallis, hulle is nou in hulle 2 weke quarantaine, kom ons bid ook sommer net vir hulle, dat die Here vir hulle deure sal oopmaak. Ons is so opgewonde en dankbaar saam met hulle, dat hulle nou daar kan wees. En uit Wallis uit, ja, ons is 'n wêreldwye familie, uit Wallis uit doen Marie vir ons vandag se skriflesing. Dankie Marie. 1 Timoteus 4 vers 12 tot 16. Don't let anyone look down on you because you are young. But be an example to the believers in what you say, how you behave, in love, faith, and holiness. Until I come, give attention to reading, to exhortation, and to teaching. Don't neglect the gift that is in you, which was given to you through prophecy when the elders laid hands on you. Work hard at these things. Give yourself to them, so that everyone may see your progress. Pay attention to yourself and your teaching, and keep steadily on with them. If you do, you see, you will save yourself and those who hear you as well. As jy dit doen, sal jy jouself red en ander mense red. Dit laat my dink aan die storie van 'n seentjie, 10-jarige seun. In 2008 was daar 'n groot aardbewing in 'n provinsie in China waar hy gebly het. En dit was 'n geweldige slegte ding, want dit het in die dag gebeur en 'n klomp kinders was op skool. Baie mense het gesterf. Ek dink dit was iets soos 70.000 mense. Maar hierdie 10-jarige seentjie het bekend geraak, want hy het dit veilig gemaak uit sy skool uit toe die aardbewing kom, uit die skoolgebou uit. En toe het hy teruggegaan en 2 van sy klasmaats gaan red. En toe hulle hom na die tyd vra, hoekom het hy dit gedoen? Toe sê hy, hy's klaskaptein. Dit was sy rol. So ongelooflike storie vir my gewees om te dink dat 'n 10-jarige seentjie so diep kan connect met 'n leiersrol wat daar aan hom gegee word, dat hy die moed van sy oortuigings vat en mense se lewens gaan red. En vriende, dit pas so vir my by dit waaroor ons vandag gesels, ons identiteit.
in onseker tye, in krisis tye, is dit verskriklik belangrik hoe jy oor jouself dink. Dit kan die verskil tussen lewe en dood wees. En dit is waar Paulus hierdie gedeelte begin waarna ons nou geluister het. Miskien kan ek net gou vinnig sê, as jy nog nie deel is van ons dagstukkie en stilte tyd reis deur die briewe aan Timoteus nie, dit is op ons website beskikbaar. Daar skets ons die wêreld waarin Paulus en Timoteus gelewe het. En maar net gou vinnig, Timoteus as 'n jong man by 'n gemeente met die druk van ander ouer mense, ouer mans wat goed leer en wat in stryd is met wat Paulus wil hê en daarom het hy vir Timoteus daar gelos. Timoteus het nou baie belangrike rol om te vervul en Paulus wil hom bemoedig en dit lyk vir my as ek deur die briewe aan Timoteus lees asof Timoteus nie daai selfversekerde jong man was. Mens kry mos mense met so 'n persoonlikheid. Lyk vir my of hy bietjie meer skaam en teruggetrokke was en dit kan nou baie maklik wees met die druk van hierdie mense en sy jonkheid en onsekerheid dat hy terugtrek in die rol wat hy vervul, wat hy veronderstel is om te vervul. En vir Paulus is dit verskriklik belangrik om hom nou aan te moedig en hy doen dit. Dis waar hy begin. Moenie dat enige iemand minder van jou dink omdat jy jonk is nie, wees 'n voorbeeld vir alle gelowiges. Ek wil gou eers sê wat ek dink Paulus nie doen nie. Ek dink nie hy skryf nou vir Timoteus en sê, luister, jy weet ander mense het vooropgestelde oor jong mense, vooropgestelde idees oor jong mense, en hulle kan maklik dink, jy is bietjie lig in die broek vir hierdie werk, wys nou vir hulle, bewys hulle verkeerd. Ek dink nie dis wat Paulus doen nie. En in elk geval is dit 'n baie gevaarlike vertrekpunt vir 'n mens se lewe. As jy ander mense verkeerd probeer bewys, as dit iets is wat 'n ouer gesê het, iets is wat 'n onderwyser gesê het, iets is wat vriende gedoen het, jou altyd laat voel soos die vyfde wiel aan die wa, en nou wil jy hulle verkeerd bewys met dit wat jy doen. Hoekom is dit gevaarlik? Want jy laat toe dat dit wat ander mense oor jou dink, bepaal hoe jy oor jouself dink en voel. En het voel vir my, dis wat Paulus hier so doen. Hy waarsku vir Timoteus teen dit. Moenie dat die feit dat ander mense miskien minder van jou dink omdat jy jonk is, bepaal dat jy nou minder van jouself dink en minder oor jouself voel nie. En vriende, die ander kant van daai selfde muntstuk, dink ek, moet ons ook oor gesels. Jy kan op probeer leef na mense se verwagtinge toe. Jy kan 'n ouer of 'n onderwyser of 'n vriend probeer beïndruk met wat jy doen en dan laat jy nog steeds toe dat dit wat ander mense dink jou lewe bepaal. Jy kan toelaat dat dit wat 'n kultuur sê, hier is wat sukses is. Ons het verlede week hieroor gesels. Rykdom en besittings. Dit is hoe iemand lyk wat suksesvol is. Jy kan toelaat dat dit wat ander mense en ander sisteme dink bepaal hoe jy oor jouself dink en voel. En dit is waarteen Paulus vir Timoteus waarsku. Hy moenie toelaat dat ander mense se vooropgestelde idees bepalend is vir hoe hy oor homself dink en voel nie. Wat moet dan bepalend wees? Hoor wat sê hy vir Timoteus, totdat ek opdaag, konsentreer daarop om die skrif aan die gemeente voor te lees, die gelowiges te bemoedig en om hulle te onderrig. En hierdie is vir my baie interessant. Konsentreer daarop om die skrif van die gemeente voor te lees. 'N Klomp woorde en die Grieks is daar net een woordjie. Lees. Totdat ek daar opdaag, lees. Hier's 'n vertalingsfout. In al die Afrikaanse vertalings word daar vertaal dat Timoteus nou vir die mense moet lees. Maar dis nie wat Paulus sê nie. Hy sê lees vir jouself. En ek dink hier is 'n vertalingsfout wat 'n verskriklike belangrike fout is sodat ek en jy daaruit kan leer, want 'n mens leer mos uit ander mense se foute. Hoe dink ons kultuur oor lees? As iemand nou vir jou sê, ek lees 'n bietjie, wat dink jy? O, hy het seker niks om te doen nie. Hy's 'n bietjie af, hy het af tyd. Ek bedoel, hy het vrye tyd, daar's die woord. Hy's 'n bietjie af, né? Hy sit en niks doen nie, hy lees 'n bietjie, hy drink 10-10 koffie, sit by die kaggel, hy het niks om te doen nie. En dit kan nie wees wat Paulus vir Timoteus sê nie. Nee, hy's 'n jong man, hy moet ambisie hê, hy moet homself bewys. Kom aan, Timoteus, lees vir die mense die Bybel. Nee, dis presies nie wat Paulus vir Timoteus sê nie. Hy sê, druk daai druk van mense se verwagtinge terug en vind jou identiteit, jou rol in God se storie. In die skrif.
En ek kan nou net dink, ja, baie mense sê, ja, maar Paulus is predikant. Dis hoekom Paulus, Timoteus was 'n predikant, dis hoekom Paulus vir hom gesê het, lees die Bybel, want hy moet sy werk gaan doen. Nee, Paulus is nie nou besig met Timoteus die predikant nie, hy is besig met Timoteus die mens. As mens, kry jou rol in Godse story, in Godse roeping op jou lewe, die rol wat God vir jou bedoel in sy koninkryk, kry jou rol daar, en dan sal jy 'n voorbeeld wees vir ander mense, want in die wêreld, in die samelewing, deur die geskiedenis, was daar altyd vooropgestelde idees, in daai wêreld erg, hier so dit is om 'n man te wees, hier so dit is om 'n vrou te wees, hier so dit is om 'n baas te wees, hy shame die arme slawe, rasisme, jode, grieke, allerhande vooropgestelde idees, en mense wat of ander mense 'n punt probeer wys, en sê ek sal julle verkeerd bewys, of wat probeer leef na daai verwagtinge toe, wees Timoteus, wees is 'n voorbeeld, kry jou identiteit in 'n ander bron, in die skrif. En deur dit te doen, gaan jy ander mense help om die druk van die samelewing terug te druk. As dit kom by jou identiteit, hoe jy oor jouself voel en dink. En vriende, onthou maar die klaskaptein storie. Daai seentjie het nie die werk gekry, omdat hy die kinders gered het. Nee, hy het op 'n baie diep vlak met daai rol connect. Hy het homself as 'n leier gesien en toe doen hy 'n buitengewone werk. Dit voel vir my dis so iets wat Paulus vir Timoteus mee aanmoedig. Onthou jou rol vanuit God se woorde, vanuit die skrif, vanuit sy roeping. En dis dwars deur die Bybel. Ek het 'n grappie gemaak paar weke terug oor die ouer mense in Josua. Moenie dink omdat jy ouer is, jy het nie nou 'n rol om te speel nie. Josua is op 83 geroep om die volk in die beloofde land in te lei. Op maak nie saak wat se ouderdom nie, jy het 'n rol om te speel. Al is dit op 83. En wat sê God vir Josua? Wees sterk en vol moed, want dit vat moed om in 'n onseker wêreld jou rol te vervul. En dan hierdie woorde: hierdie wetboek mag uit jou mond nie wyk nie. Oordink dit, bepeins dit dag en nag. Kry jou rol in 'n ander bron as die verwagtinge van mense. En ek wens ons het tyd gehad om die volgende verse deur te werk. Moenie jou geestelike gawe verwaarloos wat jy ontvang het deur profesieë en die ouderlinge wat vir jou hande opgelê die rol van 'n gemeente. Gee jou volle aandag aan hierdie sake. Dit kom nie van self om jou rol in die skrif te ontdek nie. Let goed op jouself en op jou leer. Jy moet kyk na jouself. Kyk na jou identiteit. Hoe voel jy oor jouself? Hoe dink jy oor jouself? As jy begin dink en voel dat jy minderwaardig is, dan is dit tyd om te vra, is ek nou besig om dit wat ander mense dink te vat as 'n bron vir my gevoel oor myself? En net daar, gaan terug. Gaan terug na die enigste betroubare bron, God en sy roeping op jou lewe. En vriende, ek weet dis moeilik. Bybel is 'n moeilike boek en ek bid en bid asseblief saam dat ons in die paar weke wat kom gaan kan help hiermee, dat jy die storie van die Bybel hoor. So, maar miskien kan ek afsluit net met my eie storie. Ek hoop dit kan miskien help. Ek hoop so. Ek was baie onseker as kind. Nie te veel nie, maar as jong mens geweldig baie. Onseker van myself geweldig baie. My jeugpredikant het my gehelp en gesê, maar vat kaartjies en dan skryf jy versies op dit wat jou kan help. Memoriseer dit, ek is tot alles in staat. En ek het dit gedoen en het op 'n manier my gehelp, maar ek was nog steeds baie onseker. Deur my adolescente jare was al in die bediening diep in my 30's en so 'n stuk onsekerheid, so 'n stuk minderwaardigheid. En iets gebeur in my lewe en ek begin alles bevraagteken oor wat ek glo. Nie dat daar 'n God is nie, maar wie is hierdie God? Wat is sy plan? En ek gaan terug na die Bybel toe. En stadig, en dis maande, dis nie 'n vinnig nie, dis 'n journey van maande, ontwikkel daar vir my 'n prentjie van, hier's een groot storie. Dis die storie van God wat mense maak na sy beeld. Elke mens het 'n roeping, nie net predikante nie, almal het 'n rol. En as God dan nou vir Jesus bring na hierdie wêreld toe en Jesus bring God se koninkryk, het almal 'n rol, nie net predikante nie. As ons dit godsdienst was, ja, dan was net predikante geroep. Ons is nie 'n godsdienst nie. Ons is 'n koninkryk. Almal het rolle. En dit was maande se journey met die skrif.
En aan die einde van die maande, ek sal nooit vergeet nie, het ek hierdie gevoel van, ek weet nou wat maak ek hier. Ek het 'n doel, want ek is deel van 'n groter story. Ek sal jou wil aanmoedig. Miskien is jou eerste tree, kry vir jou 'n paar versies uit die Bybel uit. Wat vir jou sê, God dink baie van jou. Kry vir jou versies wat vir jou sê, hy het 'n roeping, hy het 'n plan. Maar as ek jou kan aanmoedig, en dit is die moeiliker deel, kyk na die Bybel as 'n groot story, wat al lank kom, 'n groot story, waarvan jy nou 'n deel geword het. Jy het 'n rol in die story van God en sy koninkryk. Jesus is die Here. Hy is aan die werk in hierdie wêreld en jy het 'n rol. Maak nie saak wat jou beroep is nie. Jy het 'n roeping. Vat dit as die bron van hoe jy oor jouself voel. Die feit dat Jesus jou gekies het. Jy het hom nie gekies nie. Hy het jou gekies vir sy koninkryk en die werk wat hy in hierdie wêreld doen. En vind jou identiteit daar en nie in wat ander mense van jou dink nie. Mag jy die boodskapie uit Timoteus jou aanmoedig. En ons gaan luister nou na 'n liedjie en dis 'n gebed. Dis 'n gebed wat ons gereeld in ons gemeente sing. Mag jy dit ook vanoggend saam bid. Ek is 'n instrument. Maak van my iets of iemand wat u kan gebruik. Maak my mens wees 'n voorbeeld. In the pressing, you are making new wine. In the soil I now surrender, you are breaking new ground. So I yield to you and to your careful trust you, I don't need to understand. Make me your vessel, make me an offering, make me whatever you want me to be. I came here with nothing, and all that you have given me, Jesus, bring new. Whatever you want.
and all that you have given me. Jesus, bring new wine out of me. Jesus, bring new wine out of me. Jesus, bring new wine out of me. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons vanoggend kan hoor dat U ons deel maak van U en U koninkryk, dat U vir ons 'n rol, 'n roeping, ja selfs 'n leiersrol het in hierdie wêreld. Here, U weet hoe baie keer word ander dinge die bron van ons identiteit, dit wat ons voel en dink oor onsself. En ek wil by U pleit vir myself, vir elkeen van ons, dat U ons bron sal word, Here. Dat ons hierdie reis met U sal maak, met die skrif sal meemaak, sodat U roeping en die rol wat U vir ons in gedagte het in U koninkryk, ons bron sal wees. Here, ek dink aan soveel mislukkings wat mense beleef in die lewe en dan word dit die bron van hoe hulle voel oor hulle self. In die naam van Jesus wil ek vra dat U die krag van die Heilige Gees, die krag van U boodskap, U storie, mense sal vrymaak van alle ander bronne en dat U ons sal vasmaak aan U en U storie, U koninkryk. U is ons bron. In die naam van Jesus. Amen. Hoi julle, ek is Marius, hierdie is Bart, hierdie is Mirsha en ek wil vir julle vinnig vertel van iets amazing. En dit is ons Lewe Nuut online byeenkomste. 'N Byeenkoms deur jong mense vir jong mense. So sonnaande 6:30 kom ons bymekaar en direk daarna kuier ons lekker in ons kuiergroepe. So as jy wil meer inligting hê oor hierdie byeenkoms of oor al die amazing goeders wat ons gemeente bied vir tieners en jong volwassenes, maak seker dat jy deel is van ons infogroepe. WhatsApp sommer die kerk en ons sal vir jou dan op daardie groepe sit. Yes, nou Vida Kids Online is 'n byeenkoms vir kinders. Hallo! Hallo Tim, en Tim is ook saam met ons daar. Nou Vida Kids Online is sondagoggende 8:00 beskikbaar op die YouTube channel. En as jy 'n kind is, en of as jy 'n kind het, moenie dit mis nie. Bring sommer die hele gesin. Dankie dat julle vandag saam met ons tyd spandeer het. Ons hoop julle het 'n great dag verder. Sien julle volgende week. Bye! Bye.